Jesus gegroet. In die mooi naam van Koning Jesus almal, ons groet u die wat vanaand nog na ons gaan luister en stop hou. Wat 'n voorreg om uh hierdie na hierdie woensdag is daar nog 3 woensdae oor. 24ste van hierdie maand maak ons ons midweekdienste klaar. Um maar een van een van hulle is nog special night ook waar ek weer jou weersee en jou goedertjies gaan salf so weet maar net hier bring dit maar saam. Ehm um, ons gaan hulle met al te lankal moet te doen en baie mense gaan met 'n moeilike tyd maar God se salwing verbreek jukke en God se salwing verwyder laste. En hy het die salwing gegee om mense te kan bedien met sy heerlikheid. Nou ons praat al om um, die hele tyd rondom die belangrikheid daarvan om om God te dien uh met alles wat in jou is jou, met met oorgawe nou ons lewe in Christus ek sê ons lewe mos in Christus en hy lewe mos in ons is dit die waarheid so as jy dit nie vir jouself kan kan wys maak en jouself kan oortuig dat ek is 247 is ek in hom en hy is in my nie gaan jy sukkel. Dis hoekom so baie mense roep hom om te kom. Here waar's u Here kom net asseblief in asof God baie ver is. Nee, uh, um, die die, die, die Here is nie ver nie, hy's naby. Dis 'n God God van naby. Hy woon in ons en ons is in hom. En solank ons dit net onder die knie kan kry. Uh, uh, ek onthou ons het almal groot geword in in 'n godsdienstige bestel waar ons geglo het ons moetwerke doen, ons moet iets doen om die Here se aandag te kry en om sy gunste wen. So as ek goed gedoen het en ek het nou nie gevloek nie en ek het nou nie oor die stofstraat gery nie en ek het nou nie iemand verkeerd opgevryf nie dan gaan ek nou hierdie week met die Here punt te kry en dan gaan dit met my goed gaan. Dan gaan hy my seën. As ek nou iemand sleg gesê het of sleg van gedink het of iets dat God die Here my nou nie seën nie, dis hoekom ek siek is en dis hoekom al die goede by my gebeur want ek is nou 'n slegte mens. Dan probeer jy nou weer van voor af jou bekeer in, jou lewe reger, dis nie dis nie hoe God werk nie. Jy is in hom en hy is in jou en omdat ons weet dat hy woon permanent in ons en ons is permanent in hom, het ons 'n ander denkpatroon rondom ons eie lewe. Ons lewe is die uh, vanaand vir 'n uh, oké okay, tot so agtertoe nou soos nou by, saam hier en dan. Prys die Here, haleluja. Oh, en as maak comments en al die goetes en vanaand later gaan ons 'n paar comments op Facebook sit en 'n paar skriffies op Facebook sit en jy's nie 'n Facebook Christen om iemand te beïndruk wie jy is nie. Jou lewe en my lewe, ons lewe getuig van Christus in alles wat ons doen want ons lewe is 'n progressiewe wandel met hom. Ons lewe ek gaan weer vir julle laaswoensdag ook vir jou gesê, wanneer jy daar in jou bed lê en droom, wandel jy met die Here. Wanneer jy môreoggend wakker word, wandel jy met die Here. Wanneer jy in jou motor klim en werk toe ry, wandel jy met die Here. Daarby by jou kantoor instap of by die werk instap of waar jy instap, wandel jy met die Here moenie vergeet dat dit wat rondom jou gebeur en die aanslae en die teekantings en die uitdagings is nou iets wat jy nou moet jy van die Here vergeet om op die goed te fokus. Hoe gaan ek hierdie ding wen nie? Wanneer jy weet ek wandel met hom. Halleluja. Ek is heeldag met hom. Hy met my en wanneer die uitdaging kom, Here, met U loop ek hierdie bende storm. Here, hoe gaan ons hierdie saak hanteer? Sien wanneer ons 'n 'n losmaak 'n mentaliteit het van uh, ek moet nou eers vir iie skriftes lees en gou-gou 'n gebedjie sê of gou-gou gaan bid en my knieë gaan buig om hom weer te aandag te maak op my situasie en Here, en nou bid ek met julle situasie asof God nie weet waar dit ek gaan nie. Ek het baie goed doen in my lewe. Want ek het nie altyd die insig gehad wat ek vandag het nie. En dan gaan bid ons en ons bid en Here, Here hierdie pyn in my liggaam, Here hierdie hier pyn. O, Here hierdie pyn in my liggaam. Here, o, die pyn, Here, my kind, uh, uh, ek weet van daai pyn. Maar wat sê jy vir daai pyn? Wat soek jy hier, so uit my liggaam uit? Jy in in en en nou, jy gaan ongelukkig nou nie met jou beersie praat as jy God se geld steel nie. Ongelukkig nie, dit werk so nie so. Jou BYS gaan nie vol word is nie. Dis net maar beginsels. Want God se God van beginsel. Ongelukkig. 'n Tiende gaan nie oor 'n offers gaan nie oor uh, jy moet vir God geld gee nie. Alles behoort aan Hom. Hy het nie jou geld nodig nie. Hy het nie jou en my geld nodig. Hy het nie ons geld nodig nie. Tiende gaan glad nie oor om vir God geld te gee nie. Glad nie. Ek sal nog bietjie praat oor wat die regte rede is vir tiende en offergawes. Miskien moet ek volgende woonsdag aand of nee, later moet julle praat daaroor. Dit is belangrik. Nee, die die die, die Aarde bood aan hierdie volheid daarvan, die beeste op duisende van die heuwels behoort aan hom, die silwer, die goud behoort aan hom, alles behoort aan hom, wat aard, alles wat op die aarde, alles wat daar bo, alles is syne. Nou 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 ons kan nie vanaand iets gee vir hom om hom te beïndruk nie. Daar's 'n rede hoekom hy dit goed ingestel het. Maar dis nie vanaand se boodskap. My boodskap aan u vanaand is en aan myself vanaand is en aan almal wat gaan luister, uh, ons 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 lewe elke oomblik van die dag, elke sekonde van die dag is 'n is 'n radikale, konstruktiewe, progressiewe wandel met Christus en hy, ons hou nooit op met wandel. Ek wil vanaand vir u sê, uh, as mense by jou sê dis is 'n new move, dan sê ek vir hom God is always on the move. There's no there's no such a thing as a new move. God never sit down. God uh uh in um, rus wanneer hy klaar is. Hy's klaar in die rus en God is elke dag progressief met jou en my. Hy kyk waarmee is ons besig? Hoe is ons ingestel rondom hom? Wat doen ons rondom om dit wat ons elke dag lewe? Want ek gaan weer vir u sê die Bybel sê in 1 Korintiërs 5, hy sê dit baie duidelik, ons wandel deur die geloof en nie deur die aanskouing nie. Ons wandel deur die geloof ons wandel deur 'n vaste vertroue en daardeur ontvang ons getuie mense gaan aangaande jou en my getuig aangaande die mens rondom ons gaan van ons iets sê wat tel hulle op wat sien hulle wat met hulle wat wat want die Bybel Paulus sê ons is 'n oop brief wat deur mense gelees word amen geding laas ek vir u gesê dat hiernog het 'n fenominale intieme wandel met God gehad. Die Bybel sê uh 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 um Hebreërs 11:5. Hy sê deur die geloof is hiernog weggeneem om die dood nie te sien nie en hy is nie gevind nie omdat God hom weggeneem het want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God So hy het nie hy het nie uh, um, God beïndruk nie. Hy het God behaag. Jy sien ongelukkig het baie by, bitter baie mense nog vandaan die ingestel het. Hulle wil hulle vriende en hulle kerkbroers en susters en hulle wil die Here beïndruk. Jy kan nie. Jy kan jou vriende beïndruk ja. Jy kan jou familie beïndruk. Maar jy kan nie God nie. Jy kan God net behaag. Dit is te goed deur gehoorsaamheid en deur geloof. Hy sê sonder geloof Hebreërs 11 vers 6 is dit is dit is dit onmoontlik impossible to please God. Not to impress him to please him. So jy so as jy vanaand in in my Afrikaanse uh, verduideliking vir u en vir myself sê as ons 'n merkie wil kry by God. Hoe kry ons dit? Net deur geloof. Christus, maar ek wil vir jou sê ek bid 7 ure op 'n dag 50 randtjies vir jou. Christus, ek ken die Bybel van Genesis tot Openbaring, 50 randtjies vir jou. Hoeveel geloof het jy? Wat kan jy vir my en die gemeente vertel wat jy hierdie week of virlede week deur jou geloof vermag het. Want sê ek net vir jou sê jy moet maar weet jong, ons sukkel maar so 'n bietjie. Ons kry maar swaar. Hoekom? Kry jou vlees swaar omdat jou gees nog nie in lyn is met God nie. Jy sien jou gees kan nie swaar kry nie. Dis die vlees wat swaar kry. Hier is geweet Jou gees is onlantasbaar, jou gees kan nie swaar kry nie. Dis jou emosionele ingesteldheid wat opgewek word deur die vlees. En as jy vlees nie sy sin kry nie, dan hang mense se mond. En dan begin hulle met die Here beklei. As of die Here nou met my en jou gaan terugbeklei. Hy't klaar beklei. Die kruis is die, die verwysing. En Jesus die is die kwitansie. Dis afgehandel. Hy beklei nie meer nie. Hy los jou. Weet jy, het jy al gesien as 'n groot ouer klein ouetjie vat wat met homal beklei na vat jy net sien hoe hom vas en dan spat hy homself dood. Nou, dit is so die mense as jy moet God wil beklei. God hy stuur hom nie aan jou beklei nie. Hy het jou lief met 'n met 'n oneindige liefde. Hy is dol lief op jou maar jy nou so en ek en u nou so 'n uh, uh, onvolwasse is om te dink ons kan nou met die Here beklei om hom op punt te wys. Ag foi tog mense. Jy maak net so tip en weg is ek en jy Daar word sê ons is net 'n asemteug. Jy kan nie met God beklei nie. Jy kan nie hier gaan verloor. Ek kan nie, ek gaan verloor. So my wandel met hom, my wandel met die Here. Ek wandel deur die geloof en nie deur wat ek sien nie. Nie deur mense se so opinies en menings in 'n uiterlike uh, uh, vertoel glad nie. Ek glad nie hierdie goed, maar weet nie hoeveel mense vanaand word nog daardeur beïnvloed en van koers afgebring. Weet jy hoeveel mense vanaand as iemand net iets sê of iets doen wat nou nie in my raamwerk is nie, dan verfuik ek my, ek wip myself en nou wil ek met die Here beklei asof dit toesekskilt is. Die Bybel sê ons uh, uh, wandel deur die geloof. Nou uh, nie deur 'n skou na aanskouing, deur iemand se so optrede nie, nie deur iemand se so uiterlike voorkoms nie. Hierdie iemand se sienings of opfattings of opinies nie. En as ou daarvan kan wegkom. Hoe alle mense se so optrede is. Kyk, daar's baie mense die lewe wat goed goed doen waarvan jy niks hou nie. Maar nog steeds is dit vir my belangrik. En vir skool wat ek nou sê tussen hakkies om nie my koel cool te verloor nie om nie nou ewigskielike slegte gesindhede te openbaar nie want ek en u is se kind van God. En ons moet ons gesindheid altyd in toom hou. Amen. So ons ons wandel en omdat ek nou my vir iemand verfies het. En in my lewe, nou nie in julle sal dit ooit doen nie, maar ek het dit baie gedoen. As ek my nou vir iemand verfies het, dan wil ek sommer verder niks doen. Nie. Julle weet met te waaroor ek praat, nê? Nee. Julle op ons baie sukkel familie. Julle self doen dit nooit, maar die familie doen dit. Julle vriende doen dit. As ek my nou vir Johan Sieberag en vir Fieset dan wys my gesig dit en ek wip my vir hom en ek dak en daai vir hom en ek groet hom nie, want wie dink hy is hy? en as die naam nog al Johan ook het die hele nie beter naam as dit ge op die aarde nie maar weet jy, ek jy moet nooit iets verkeerd nie nee my gesindheid is so blink soos die môre ster en nou omdat ek my nou vir Johan verfies het gaan ek inderdaad dieselfde kerk toe want toe hy gaan nie dis ek praat met u vanaand oor goed wat ek in die lewe ervaar. As daar mense in die kerk inkom of mense nie hou nie, dan gesoek hulle vir 'n ander gemeente. Nou kom hulle by die ander gemeente en as hulle soet mense daar ook. Mense wat skinder, kwaad praat, met 'n stinkgesindheid, hoogmoedige mense, lewelike mense in in. So as jy as jy kers toe kom vir mense bly by die huis. As jy kom na hierdie gemeente toe of enige plek en jy kom vir Jesus, dan kom jy vir die regte rede. Want as jou oog op Jesus is en jou en jou hoe jou oog gefik is op hom, kan mense doen wat hulle wil, maar ek is hier vir Jesus. En as jy by 'n plek kom waar jy nooit van Jesus hoor nie, giet dadelik pad want die senter van elke boodskap moet draai om Jesus Christus die seun van God die anker van alles die fondament van alles die lig van alles my gesprekke as Jesus die prominente in my gesprekke is die wat ek nonsens en dit kan ek baie goed doen ek het dit aangekry daarvoor Ja ook bel my gisteroggend vriend van my sê vir my good morning my ANC brother Ek sê jy moenie moeiliketsoekie. Hy sê jy always neer kryst. Ek sê ok ek verstaan jou. Ja. Sê, sê, sê ek get jou. In jare terug het hom ons gesê ons is almal AWB's. Sê ek ek is hy sê hy is maar hy is altyd woordbewus. Hy, dit is mense wat vinniger as ek is, jy weet. Voel ek soos 'n brood. So jy kan sê Hy sê vir my good morning my ANC brother. Ek sê nou I'm not. Hy sê yes you are. Sien nou I'm not. Hy sê yes, always near Christ. Nou ek preek hier goed. Hy sê because you preaching this stuff. Ek sê maar jy's skerp so jy in. Dis mos ek is al kan skerp maar jy's oral skerp. So kom ek wil net vir die sê. Um en as in baie keer dan dan kan mense in met 'n slegte gesindheid en weetie wie wie mis alles uit. As ek vir jou hand kwaad is wat nou net 'n voorbeeld. Hy sit oop die naaste aan my voor. Ek wil nou nie verkoos gebruik nie. Koos is altyd is altyd Koos. Agent K00S is altyd hy, né? So ek doen nou vanaand 'n bietjie op jou hand pik. Ek weet jy kan dit vasvat, ja. Swaar dit maar huis toe ook. So uh, uh, um, as ek nou, nou vir Johan verfies dit, nou se ek nou nou net lekker vir Johan. En nou s'ek kwaad vir hom. Johan gaan aan. Want as ek sê ou wat gif o, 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 gif trek en hoop Johan gaan dood. Nee. Ehm uh, um, <laughs> Johan gaan aan. En ek sit hier met die gif in my in my mond en my stelsel en hoop nou Johan gaan dood. Wie verloor? Ek verloor. Nou nou sê die Bybel. Nou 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 sê die Bybel of nou praat Paulus by die gemeente daar daar in Filippense en hy sê vir hulle hy sê doen alles sonder murmurering en sonder omtee te praat. Sou dat jy 'n onberispelik en opreg kan wees, kinders van God, sonder gebrek te midde van 'n krom en verdraaide geslag, onder wie jy skyn soos ligte in die wêreld. Deurdat jy die woord van die lewe vashou, my tot roem teen die dag van Christus, dat ek nie dat ek nie verniet geloop, nie verniet gewandel of wil er nie gearbei het nie Do everything without murmuring or questioning or reasoning or debating Hoekom moet ek dit doen? Vir wat moet ek dit doen? Hoekom moet ek alweer? Hoekom moet ek kerk toe gaan? Hoekom moet ek Bybel lees? Hoekom? Ek is al moeg al en ek is in al hierdie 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 questioning and reasoning and debating why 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 Die Bybel sê doen alles sonder alles alles wat van jou verwag word. Doen dit sonder murmurering, doen dit sonder teespraak. En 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 on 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 daal julle ouer mense. Jy het nie gewaag om met jou ma of pa te te praat nie. Hallo? Wat het gebeur? Dat brandpynne ontstaan waar jy nog nooit brandpynne gehad het nie. Dus sê die Here, hy sê doen alles sonder murmuring of teespraak. Questioning, reasoning, debating, moed dit nie doen nie. So dat jy hulle onberispelik en opreg kan wees. Wie van u wil wil graag? Wie wil graag opreg wees? Here, Lord, just help me to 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 Lord just to be genuine. As jy opreg wil wees, doen alles sonder murmuring en teespraak. kinders van God sonder gebrek te midde van 'n kolom van verdraaide geslag onder wie jy skyn soos ligte in die wêreld mense ek wil weer vir u sê my en u wandel daar buite en hier binne is 'n lig wat skyn Jesus se woorde was julle is die lig nou ek het nou die dag was ek en ben by 'n by 'n gesprek en die persoon het iets gesê wat my nogal bygeval het in uh, toe sê jy te veel kinders wil heilig net Bybel nies do you know chinese and japanese no some people just want to be bible nies hulle wil almal net die Bybel sê die Bybel sê die Bybel sê die Bybel sê maar 'n lewige tegnie van die Bybel nie kan jy so 'n mense ook jy het mos sulke familie nê jy is nie so nie maar die familie soms dit is so en jou vriende is so Monie, monie, heeldag van mense op 'n skrif, skrif, skrifs nie. Jy is die skrif wat hulle lees. Ek en u is die skrif. Ons as gelowiges is die skrif wat mense lees. En dit is ons wandel met hom. Dis dis hoe ons met hom wandel want mense lees ons. Elke stap wat ek gee, elke tree wat ek loop, elke ding wat ek doen, elke gesig wat ek trek, elke houding wat ek het, is 'n brief wat deur mense gelees word. En ek en u is veronderstel. Die Bybel sê, "Julle is die lig van die wêreld. Julle is die sout van die aarde." End of story. This is not debatable. This is who you are. En as jy hê, of jy lig moet opreg skyn soos hierdie hierdie nuwe ligte nou vandag. Mense daai goed is potent hoor. En hulle is lig op krag. Hulle kry sonkrag. They draw this the, the power from the sun. Where do, where do we get up we get our power from? From the sun. The sun Jesus Christ. So so we are solar people. We are we are we we busy getting the rays of the sun Jesus Christ to to to, to equip us self full and strong to shine. Amen. Die Bybel sê jy is die lig. Nee, jy gaan dit miskien wees nie. Of jy gaan dalk eendag soos Jesus. Hy sê soos hy is, so is ons nou op hierdie aarde. Hy sê ek het as 'n lig in die wêreld gekom, maar jye is die lig van hierdie wêreld en jye is die sout van die aarde. Ja, en dit is die dit is die Here maar maak met die sout en Here maak met die lig nie. Hy sê wanneer ek in jou kom en jy is in my, dan is jy. Laat julle lig so vir die mense skyn. Laat julle lig so vir die mense skyn dat jou hemelse Vader wat in die hemel is verheerlik op word op aarde. Onder wie jy skyn soos ligte in die wêreld. Deurdat jy die woord van die lewe vashou Wat is die woord van die lewe? Wat is die getuienis wat die Vader getuig aangaande die Seun? Dis die woord van die lewe. Die woord van die lewe is die lewe, die ewige lewe is in sy Seun Jesus Christus. Dis die getuienis wat hy getuig aangaande sy Seun. Sonder Jesus het jy nie ewige lewe nie. En die ewige lewe begin nie die dag as jy jou asem uitblaas nie. Die ewige lewe het begin die dag toe jy Jesus aangeneem het deur geloof. I say, I, I, I say, do everything without murmuring, questioning, or reasoning, or debate, so that you may prove yourself to be blameless or harmless, innocent, uncontaminated, children of God, which, without blemish in the midst of a morally crooked and spiritually perverted generation, among who you are seen as bright lights of the world of darkness. Ja, oh, Jesus het baie mooi woorde. Ek ek wil ek wil dit gou-gou weer lees. Hy sê hy sê sou dit you may prove yourself to be blameless. Blameloos. Niemand kan hulle vinge na jou wys nie. Haemloos. Jy kan niemand kwaad maak nie. Innocent. Uncontaminated. Nie besmet met nie. Jy's besmet met niks. Children of God without blame in the midst of a morally crooked ons lewe vandag in 'n morele gekrenkte wêreld hy sê geestelik bewurd dit amongst you are uh, amongst who you are seen as light the bright lights shining in the world of darkness ja, ek ek wil vanaand vir julle sê mense hier hier rondom ons Daar wat jy bly in jou in jou in jou area waar jy woon of dit nou of dit nou uh, in Sandbaai is en of dit nou in Gansbaai is en of dit nou in Herelsbai is en of dit nou Walversbaai is rondom jou woon daar stikkende mense seer mense teleergestelde mense mense wat uitroep iemand help my net Maar jy weet ons kyk mos na mense se voorkoms. Het jy ek en u het mos al geleer hoe om by die regte plek met die regte mense die regte mondbakkies op te sit. Ons weet mos hoe om ons vye blaartjies te weef. Maar Jesus, God die Vader het by die vye blare verbygekyk en hulle naaktheid gesien. Toe gaan slag hy 'n bokkie om hulle aan te trek in die skaamte te, weg te neem. Dit is hoeveel mense daar in jou in in jou en my area waar ons woon, loop met vye blare om net hulle om net hulle, hulle hulle seer en en hulle skaamte en hulle lewe net net toe te maak en net te, hoop niemand vind uit en niemand sien en niemand, ek hoop niemand weet hiervan nie. God weet alles. Daar's niks wat hy nie weet nie. Hoekom moet ek hoekom moet ek met vye blare loop? Hoekom kan dit nie deursigtig wees nie? Jy sê, Here, ek het iemand nodig. Stuur iemand op my pad. Jy sê, stuur iemand met lig, met sout om my te help om by 'n plek te kom waar ek ook genees en gesond kan wees. Van mense word beïnvloed deur wat hulle hoor en wat hulle van ons sien. Ek sê mense word beïnvloed vir ons optrede en ons gesindheid en ons ingesteldheid want wat ek glo is wat ek gaan spreek en hoe ek dinge sien is wat my hele wese gaan beïnvloed en of besmet of beïnvloed en te motiveer om iets te gaan wees. Dit is baie mense. En ek is almal om te sê en ek het nog maar 'n stelling wat ek maak en ek is versigtig om dit te sê maar as jy regtig as jy regtig as ek en u vanaand as elke gelowige regtig vanaand wil aansprak maak dat jy 'n kind van God is as ons regtig vanaand aansprak maak dat ek is 'n nuwe skepsel dan leef ek nie meer nie dan is galasië 2:20 nie 'n teksvers nie dis 'n lewe. Ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie. Maar Christus leef nou in my. En die lewe wat ek nou vir Christus lewe, leef ek deur die geloof in hom wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Kyk, kom ons gaan gou weer. Galasië 2:20 sê ek is met Christus gekruisig en ek Christus lewe nie meer nie maar Christus lewe nou binne in my en ek wil bysit en ek lewe nou in hom en die lewe wat ek nou lewe op hierdie aarde leef ek deur die geloof want sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag leef ek deur die geloof in hom nie in dit en dat nie in hom wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Vader, u resek, nie my wil nie, maar u wil geskied. Ek lewe deur die geloof in die seun van God, Jesus Christus, die Here van die leerskare wat my lief gehad het want so lief het god die wêreld gehad so lief hoe lief het hy sy enige gebore seun gegee hy het hom gegee gestuur hom afgesny van hom af my god my god waarom het u my verlaat ek moes jou verlaat dat jy teen volle die volle prys kon dra as mens. Nou as ek dan nou gesterf het en ek leef nie meer nie, kan ek mos nie seer kry nie. Hoe kan jy hoe hoe kan 'n dooie mens seer kry? As jy as jy van 'n dooie mens iets sê, Hy steur hom nie aan jou nie want hy hoor jou nie. En ongelukkig bely ons ons is dood tot ons iets hoor wat ons nie vanhou nie. En dan onmiddellik dan word ons geaktiveer en die vlees kom in opstand deur hoe emosie en dan vloei daar 'n ander fontein en kwaad bitter weerwraak vergelding afskeiding ek wil jou nooit weer sien nie grytjie roer my nie en al daai goeters en dit hoort nie so in 'n gelowige kind van God se lewe nie want Jesus is ons model hulle het sy baard uitgeruk 'n doring gekolenop en die Bybel sê hy het sy mond nie oopgemaak nie O Jesus skaap stom mos voor sy skeerder. Het hy homself neergelê terwille van jou en my. Hy het nie hy het nie toe hulle die eerste keer sy baard pluk en en 'n doring kroon gesê, "Julle weet nie wie julle moet nou toe doen nie. Ek gaan nou my pa sê. Moeta julle gaan almal op julle glorie kry nie." Hy het sy mond nie opgemaak nie. Hy het nie hy het nie terugbeklei nie. Hy stil gebly. Jy sien die Bybel sê die geveg is die joune nie. Die geveg is myne. Ek sal vergeld sê die Here. Ek sien daar is 'n beginsel in die boek, as 'n beginsel in die konstitusie van die koninkryk, dit wat jy aan 'n ander doen, wat gous eraan? Kom ons sê. Wat jy saai, gaan jy oes. Ek het ook in my lewe geleer dat jy oes altyd meer as wat jy gesaai het. En dan en dan jare hoekom here hoekom gaan kykie terug in jou in jou lewe wat het jy die laaste 6 maande of 3 maande gesaai teenoor ander mense hoe was jou optrede wat met jou woorde wat was jou gesindheid het jy dinge gedoen hoe het ek dinge gedoen wat het ek gesê hoe het ek, hoe het ek my vrou behandel hoe het ek my kinders hanteer hoe het ek my familie hoe het ek my kollegas hoe het ek die mense rondom my hoe het ek hulle benader ek kan nie ek kan nie roomos daarop dat Christus ons krag gee want ons is tot alles in staat deur Christus Jesus wat ons die krag gee soos ons in geloof wandel wie is ons kragbron waar kry ons ons krag vandaan om ons solar paneltjie te laai want Jesus af the sun every single revolves around the sun Ek en jy is in 'n orbit geplaas in 'n in 'n wentelbaan en elkeen van ons is in ons eie wentelbaan en ons wentel om die om die son uh, nou in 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 die natuur maar in die gees we uh, uh, ons, ons revolves around the sun the sun Jesus Christ. In waar waar twee mense op die aarde saamstem gebeur daar iets wat twee wat twee uh, planete in 'n wentelbaan uh, by mekaar my, kruis daar gebeur daar iets. Dit gebeur nie in natuur, dit gebeur in die gees. En daarom daar soveel krag in aan mense wat saamsmelt om te iemand aan te kom. Weet jy negatief positief is daar krag in mense wat saamsmelt om goeie dinge te doen en te sê. In hierdie lewe het ek baie gesien hoe mense ander mense wil aftrek, dan maak hulle mos 'n team. Want nou moet mos die uitteam Die Bybel sê: Hoe oorwin ons? Deur as jy die woord van die lewe vashou. Wat 'n woord van die lewe, die woord van die ewige lewe wat ons net in Christus Jesus het, nêrens anders nie. Ons moet die woord van die ewige lewe vashou. Lewe wat ons het om met ander mee te deel en ons lewe is 'n lewende getuie en 'n voorbeeld van wie Jesus Christus waarlik is. Wie die ek, ek gaan kyk en dan en Jesus was in hy was eenvoudig. Hoe kom hy in eenvoud met mense gepraat? Hy wou gaded niemand moet hom mis nie. Hy was nederig. Hy sê leer van my. Leer van my, ek is ek is sagmoedig. Is nederig. kom leer van my. Hy was nie hy was nie iemand wat die, wat die, wat 'n show wil. Nee, hy het nooit vanuit die van van vanuit die vertoonvenster, vertoonkamer nie. Hy's van die troonkamer ge, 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 gebeweeg. Ek ek wil u sê as hierdie as hierdie orkes wat hier voor uh, speel 'n uh, wil vanuit die vertoonkamer kom. Hier is hier net in, a, net nog 'n optreding. Maar as ons vanuit die troonkamer bedien, beweeg die gees van God. En om uit die troonkamer uit te bedien, moet jy eers die troonkamer gewees het. Nou, twee verse om makliks klaar. Ek het nou inderdaad met die leiers ook hieroor gepraat. Kolossense 3:23, hy sê en wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. Ons is nie hier om 'n vertoonkamer optrede of prelusel of 'n show te gooi nie. Hy sê, wat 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 ek en u, wat ek en u ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie. doen dit vanuit jou hart uit. Ja, daar kom daar wat jy moeg raak. Daar kom daar wat jy teekanting het. Daar kom daar wat jy maar jou maar jou hart is nog daarin. Ek wil dit nog steeds doen, maar ek is moeg. Daar's jou liggaam word moeg, jou emosies word getap, jou lewe, daar steek kanting, daar's aansla en al die dinge en dan word jy moeg. Maar die Bybel sê as jy moeg word, moenie moeg bly nie. So de, ek het nie probleem as as jy so bietjie jou knie bietjie lam word en jou enkels bietjie lam dan kom die Here en hy in as jy vir hom vra om jou te help dan kom hy en hy maak jou knie sterk hy maak jou enkel sterk dan staan jy weer op en jy gaan aan maar jou hart bly in dit wat jy doen. Hoeveel keer daar by die werk waar jy was. Jy, jy man jy werk en jy werk en jou hart is in dan kom daar 'n tyd wat dit word net vir jou te veel. Kan ek al sien wie van hulle was al daar? Dit word net vir jou te veel, jy raak net moeg, jy voel jy raak moedeloos, jy voel jyre ek is nou frustreerd en niks werk vir my nie en alles totdat jy by 'n plek kom waar jy nou goed genoeg moeg is. Hierdie kan gaan sit en bietjie net vars asem skep. En as jy so tydjie net net afgeskakel en vars asem beskep het, skielik laat klop jou hart weer reg vir alles. Dan voel jy so 'n vars en lus vir lus om nou, hoor jy nou gaan ek gee vir my nou, wat kan ek nou doen? Wat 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 wat? Hoekom? Want jy het net 'n bietjie verfrissing gekry. Dan sê die Bybel, hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met die vleue soos die arende jong manne wandel hulle word nie moeg nie hulle hart word nie moeg nie en wandel word nie mat nie hoekom ah, die wat op die Here wag kry nuwe krag en op die Here te wag beteken ek gaan sit in die in die troonkamer en ek wag op hom Ek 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 raak een met hom. Ek raak intiem met hom. Dan kom hy en hy bedien my met sy krag. Die soulaar is nou gestel na Jesus. Die son kom en hy voed my en hy versterk my. Helaat staan dan op. Ek is gecharge. Ek voel vars. Ek voel nuut. Ek voel lus en dan gaan ek aan. Want as ek so besig bly en so besig bly dat ons nie by hom uitkom nie, dan word jou kragte gedrein. As jy so besig raak met die dinge van die Here, dat die Here van die dinge nie meer vir ons belangrik is nie. Ons is jag, ons jag na dit, ons jag na daai, ons jag na hierdie, ons jag na en ek Here, die Here weet wat jy nodig het nog voor jy vra. As jy let op die mossies, let op die lelies nog voor jy vra, weet ek, ek weet alles van jou af, maar jy's te besig om by my te herlaai, te gevoed te word, versterk te word dat jy kan aangaan. So nou los ek jou tot jy nou self uitgebrand het, dan kan ek by jou uitkom. Hallo. Ons raak so besig. Moet nooit te besig raak vir jou binnekamer nie. Moet er nooit te besig raak vir die troonkamer nie. Moet nooit die, dis waar jy herlaai, dis waar jy vol gemaak word. Dis waar jy weer 'n vars salwing kry en die salwing kan nooit oud word nie, maar jy stees asof 'n nuwe lewe ingeblaas word en skielik as jy lus op iets van die Here te doen, omdat jy net gaan herlaai het, net stil geraak het en gesê Here praat met Want jyre hierdie lig moet skyn. Jyre hierdie sout moenie laf word nie. Net maar k sê dit. Jy die die, die lawe sout kan net deur die Heilige Gees vars gemaak word. Nuut gemaak word. Alles deeg dit nêrens nie. Hena dan gaan ek hierdie laaste een gou vir julle sê. Kolossense 3:17 en wat jy ook al doen in woord of in daad doen alles in die naam van die Here Jesus Christus en dank God die Vader deur hom. Wat jy doen in woord of in daad. So of jy iemand beraad of iemand bemoedig of iemand aanmoedig of iemand rigting gee met woord doen dit in die naam van die Here. Of jy vir iemand wou we 'n werkie gaan doen en gaan help met 'n bietjie daar in sy tuin of gogoe 'n deer hang of 'n gogoe net help met dit en dit en daai, doen dit in die naam van die Here. Ag Christus, ek kan hulle deer toe hang. Doen dit net in die naam van die Here, dan gaan jy sien jy maak nie 'n fout nie. Ek het ouens gesien wat jare lank deer hang, wat 'n deer kan afvoer binne 'n paar sekondes omdat hy nie gefokus geblei het nie. Vra my ek het gesien want hulle sê skiest tog. Want ek kos dit jou nuwe deur want daar waar daar gat is kan jy hom nie toemaak nie. Jy kan hom toemaak maar dit nie dieselfde nie. Eers kom daar 'n vloer. Tuur, wanneer ek wanneer ek ingestel is en my frekwensie is Jesus dit die Heilige Gees en ek het my Sorede ek dit nou so stel, maar ek het my solar paneltjie na die son van geregtigheid toe. En ek word herlaai en ek word gelaai en ek voel hoe die gees van die Here my lewe verryk en versterk en en bemoedig deur die woord van God omdat ek met hom gaan sit en sê Here, hier is ek. Kom Heilige Gees, bedien my. Dan sal my ingesteldheid reg wees en ek sal eer aan die regte persoon gee behalwe behal myself want ek soek nie my eie voordeel nie maar ek soek die voordeel van Christus en sy gemeente en dan sal my gesindheid en my optrede gefokus en gesond bly en ek sal niemand te nakom nie is so maklik soos dit is 'n lewe wat jy net oorgee om gevoed te word met die woord die gees deur te gaan sit en jou net draai na die son van geregtigheid. Weet jy in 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 'n verskoning wat ek nou sê, maar ek gaan dit sê. Party mense kan so besig raak met homself en sy eie liggaam en sy eie dinge dat hy van God vergeet en van sy gemeente vergeet. Nekl vanaand vir u sê en ek het vergonloos vir, vir iemand gesê. Die koninkryk van God werk soos die liggaam. In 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 my oor sit nie my hand nie. Al die duime en die vingers sit almal aan die hand. Hulle is naby mekaar. Hulle werk saam. Maar die oor en die oor en die neus, die oog werk saam. Hulle is alles soos jou liggaam, soos die koninkryk Die AGS is dalk die hand. Die PPK is dalk die tone aan die voet. Maar ons is almal een liggaam. En as die een lid ly, ly die hele liggaam. So ons moet by die plek kom waar ek Here, waarmee is ek besig? As ek besig met die liggaam van Christus, hoof dit ek my afgeskei. O oh, hierdie hand. Hahaha. Hierdie een. Ek is bang vir dieners self, as ek hom agter my rug hou. Maar ek wil net vir jul sê, nee, dit daar bestaan nie sulke goed in die, in, die, in die kerk van Jesus nie. In die, in Christus. Hy sien ons almal dieselfde op dieselfde vlak, met dieselfde Heilige Gees, met dieselfde bloed, met dieselfde liefde, met dieselfde geleentheid. God is nie die aannemer van 'n persoon nie. So kom hoe gaan jy vanaand sê? Moenie net dink omdat jy die laaste 6 maande niemand kwaad gedoen het nie, jy's goed nie net sou struikel en val. Net so. Niemand is te goed om te val nie. Dis net genade. Maar moenie die ou wat dalk geval het. Jy weet nie wat gebeur nie, hiermies het ek af. Ek sien nou, ek sien nou dat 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 Marie val. En en onthou ek daai preentjie wat ek gesien het. Maar Marie het opgestaan en na Jesus toe gegaan en vir hom om verskoning gevra omdat sy geval het en vergifnis gekry en al wat ek onthou is wat sy gedoen het maar ek weet nie van hoe sy met die Here gaan versoen het en verlossing gekry het en oorwinning gekry het en vergifnis gekry het nie en almalkaar as ek haar sien dan sien ek hoe sy geval het en dit kan my later aan so vasbind omdat al prentjie wat ek sien is die val maar ek sien nie wat nage gebeur het nie daarom sê die Bybel moenie oordeel nie moenie oordeel nie Ek sluit ek het afgesluit maar ek wil goed lot om dit, vele, dit vir julle so 'n storieetjie vertel van my eie lewe Jare gelede in die ou Jerusalem so stap ek by Soli Kramers in in Perou om 'n bier te gaan koop want ek gaan nou 'n bierbrood bak En toe ek in die in die uit die Soli Kramers uitstap nou dis in 1985 70 Ek as 'n kind van die Here daai tyd, 'n gelowige in Solikramer instap, is doem, jy is klaar vir doem, jy's klaar vir oordeel, jy's op pad hel toe. Die vlamme wag vir jou, jou paadjies geteer, reg uit hel toe. Sou koop ek die bier want ek gaan nou 'n bierbrood maak. En 'n kerkraadbroer wat saam met my by die kerkraad is, ry verby en ek sien hom en hy sien my. En 2 maande later in 'n kerkraadsvergadering Toe staan ek op om iets te sê en hy sê vir my sit dronk gat. Net so in die vergadering. Skus toe vir Afrikaans. Ek was so teleurgestel in hom. Want ek het opgekyk na hom. En die pastoor was verbaas, wat gaan aan in? En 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 ek sê pastoor, ons moet net gou die saak hier na die vergadering uitsorteer. En die eerste ding wat ek vir hom sê is Dis 2 maande later Wat jy gesien het, ek stap, uit, sorry, klamers. Vir 2 maande loop jy met iets in jou hart sonder om my te nader. Om my te vra, het jy dalk 'n probleem. Dan kon ek vir jou gesê wat ek daag gedoen het. Want ek kan ongelukkig nie 'n bier by die vlaghuis gaan koop nie. Ek moet hom gaan koop, daar wat hy is. Dit is verskriklik jammer. Jy sê jy het 'n uitlating voor die hele kerkraad gemaak en daai jare was ons 32 ouens op Perrow en 'n kerkraad. 32. Nou gelukkig net 22 hoor al die tieners klaar in die slaap in die vergadering. Maar nou loop ouens en dink goed. En hoeveel keer het u ook al geloop en dink oor goed? Wat jy iewers dags misgekyk of verkeerd opgeneem of verkeerd gehoor het en jy loop op 'n ding sonder om jou hart skoon te maak. Dan verloor jy jou vreugde, jy verloor jou blydskap, jy verloor jou vrede, jy verloor soveel dinge en die ander persoon gaan aan om God te loof en God te prys en nou staan ek baie keer vir oordeling. Ja, jy jou, jou fariseer, maar daai fariseer het sy knieë vir God gebuig en vergifnis gekry. Hy het dalk niks verkeerd gedoen nie, maar ek loop met 'n verkeerde persepsie. Mag die Here my en jou help dat ons gefokus bly om nie verlore te gaan nie gefokus bly om sout te wees om lig te wees en mekaar te bemoedig met Jesus Christus as die ondertoon as die hooftoon as elke toon in jou lewe dat Jesus die toon aangegee. Want as ons sy lewe lei en sy lig laat skyn en sy gesindheid moet ons mense rondom ons reghelp en aanhelp en bemoedig. Daar is nie sekere mense wat jy net nooit gaan regkry nie. Dit is normaal, jy. Die, die Bybel sê daar's altyd sulke mense onder julle. Hulle groet jou net met liefde en jy stap aan. Daar is dit sulke mense. Jy gaan nooit sulke mense verander nie. Maar moenie toelaat dat daai mense onder jou vel inkruip nie. Kruip jy in hulle hart in met die liefde. Irriteer hulle met God se liefde. Kom ons staan. Die woord sê ons is soos Christus. Ons is mos sy getuienis. Ons is mos vanaand sy lig en sy sout. Is dit so? Vader, dankie vanaand. Dat ons as u kinders. Here, so wandel deur die Gees. Here, so gerig word deur die Gees. Dat ons sal wandel in die opregtheid van wie u is om nie aan u beeldskare te doen nie. Here baie keer het ons misgevat soms hêre verkeerd opgetoe hêre soms baie verkeerd, verkeerd persepsies gehad en menings en gedagtes hêre help ons vanaand om ons oog op Jesus Christus te hou die leidsman en volëinde van ons geloof dankie hêre dat u deur u liefdevolle genade vir ons deure oopmaak en geleenthede skep om soos u te kan wees hêre ek dank u vanaand dat u ons nooit sal begewe en nooit sal verlaat nie hêre u praat met ons Jare, U deel met ons Vader, en ek vra vanaand Heilige Gees dat ons nooit U sal wegstoot of sal minag omdat ons te besig is. Die Here vanaand kom ons. Ons vra Heilige Gees. Dray help ons om weer ons Here ons ontvangs en opvang te draai dat die son van geregtigheid wat ons opnuut weer die volheid van die heerlikheid van God sal ken en sal en sal ervaar ek bid vanaand in Jesus naam. Here daar's mense wat vanaand moedeloos is, mense wat vanaand hopeloos is, mense wat vanaand voel hulle weet nie watter kant toe nie. Laat Here help ons, Here. Here help ons in. en en Here Here sal ons so instem, Here om sensitief te wees, om 'n inspraak te wees, om mense aan te moedig en op te help, Here. Te midde van ons eie uitdagings en ons eie beproewings, Here, hat ons altyd deurgetrou aan U sal bly en sal doen wat u wil hê ons moet doen. Baie dankie vanaand in Jesus naam. Hier waan iemand vanaand hier staan of na ons kyk of gaan luister met uitdagings, met siekte, met pyn, Here, dan bid ek vanaand. Vader, ons Vader, U maak gesond. Die, die wonde van Jesus is ons genees, Here. En daarom spreek ek vanaand oor die lig. Ek spreek vanaand hierdie gemeente in hierdie plek, Here. Ek spreek die geneesende krag, die heelende krag van my Vader, die Heilige Gees van God die Palakletos wat ons bedien met die heerlikheid. Ek bid vanaand, Here, bevryding en verlossing en genesing in die naam van Jesus Christus. Gees van krankheid, ek bestraf jou in Jesus naam. Alke kettinge is gebreek, elke vloek is gebreek, Here. En ek bid die seën van die Here af oor elke persoon, oor elkeen wat vanaand sê Here, help my. Here, hier sê ek, Here, hier sê ek, ek wil U naam vereer. Ek bid vanaand Vader in Jesus se naam. Jy naam bo elke naam. En ons gee al die eer, al die lof en al die dank aan U alleen. Amen. En amen. En amen. Vrede, seën Alles wat mooi is.